Alpha Baker 12, scene 43, 44, take 2. Mark. No, Skylar. Don't touch. Why not? The bad man's fingerprints are on it. We're trying to wipe mine off. That'll keep us safe. Okay? Stay low. They'll hear. What's your emergency? Please come help. My dad's been shot. Calm down, honey. Are you injured? Sweetheart, can you tell me where you are? The farm. The Freestate farm. Please send an ambulance. Quickly! Ek ken 'n man, Stoffel Stratum. Hy spesialiseer in vervoer. Hy sal die girl by die skool optel. Jy sal haar dalk net vir my moet verpak. Reg so, maat. Stoffel, man, yes, ek wil net hê jy moet vir Lukas gou ontmoet môreoggend. Kan hy vet gat 7 uur in die oggend opstaan? Ek glo dat hy sal die wees. My naam is Stoffelie. My naam is Stoffel Stratum. Die broer van Jason Stratum. Hoekom lag jy? Daai oor die goed vervoer in 'n pakkie, so groot, so groot. Ja, hou op grappies maak. Take number 1. Hoe sê gou vir my, hoe gaan julle my betaal? Het julle buffelkop of hoe betaal julle? Yeso. Hoeveel? Choppie. Hierdie is mos nie genoeg nie, man. Jy maak grappies. Oma, dit is nou maar wat het is. Ek moet vir my vrou 'n nuwe TV koop. Hoe moet ek vir haar TV koop met hierdie paar roekeloos? Ja, jy luister Stoffel. Jy is op 'n visitors visa in Amerika. So ek kan jou nie top dollars soos in Nieu-Seeland vir die ontvoering betaal. Twak man, wat moet ek met hierdie paar note doen? Ek moet vir my vrou 'n nuwe big screen TV koop. Ek het nou net aan die TV stukkend gegooi. As ek sonder 'n TV by die huis aankom, is dit 'n moeilikheid. Ek kan nie eers 'n big screen TV met 3. Hoekom koop jy aan net 'n binnelandse TV met 3? Self buiten aan die des, mos baie goedkoop. Salvation Army. Jy kan van haar. Wat kos 'n TV by die Salvation Army? Jy kan van haar 'n binnelandse koop, $5. My vriendie sal wys sy namiese TV is 'n sulke klein goedjies. Dis nie ordentlike TV nie, maar dis reg. Sê vir my vet gat Lukas. Ek sê vra, kan dit goed bewe. Kom ons sê in elk geval hier. KFC hom gebel. Hy sê kan hulle street was toe so. Waar sal praat? Hou jou foon dop. Wat word jou foon?